Ek gaan vanmorgen met die praat oor nuwe geloof. Nou net voor Kersfees, wat ons gaan kyk. En jy kan blaai saam met my na Lukas 7 vers 18 tot vers 28 gaan ons lees. Lukas 7 vers 18 tot 28. En hy sê daar so, en die disciples van Johannes het hom van al die dinge berig gebring. Wat se dinge? Van alles wat Jesus gedoen het. En Johannes het seker twee van sy disciples na hom geroep en hulle na Jesus gestuur en gesê, is hy die een wat sou kom? Of moet ons 'n ander een verwag? En toe die manne by hom kom, sê hulle, Johannes die Doper het ons na u gestuur en gesê, is hy die een wat sou kom? Of moet ons 'n ander een verwag? En in dieselfde uur het hy baie mense genees van siektes en kwale en bose geeste en aan baie blinde se gesig geskenk. En Jesus antwoord en sê vir hulle, ga vertel aan Johannes wat julle sien en hoor. Blinde sien weer, kreepers loop, melaatses word gereinig, dowes hoor, dooies word opgewek, aan armes word die evangelie verkondig. En salig is elkeen wat aan my nie aanstoot neem nie. En nadat die boodskappers van Johannes weggegaan het, begin hy vir die skare aangaande Johannes te sê, wat het julle uitgegaan in die woestyn om te aanskou? Hy weet wat hier die wind beweeg word? Maar, wat het julle uitgegaan om te sien? Een man met sagte klere aan, kyk, die wat pragtige klere dra en in weelde lewe is in paleise. Maar wat het julle uitgegaan om te sien? Een profeet, ja, ek sê vir julle, nog baie meer as 'n profeet. Dit is hy van wie daar geskryf is. Kyk, ek stuur my boodskappe voor u aangesig, wat u weg voor u sal regmaak. Want ek sê vir julle, onder die wat uit vrou gebore is, is daar geen profeet groter as Johannes die Doper nie. Maar die kleinste in die koninkryk van God is groter as hy. Tot sover. Nou, laas keer het ek met jou gepraat oor dat ons soos Johannes die Doper, ken daai laas Sondag, wat Jesus die weg moet voorberei, voor Kersfees, dat ons die sal wees, wat Christus sal uitleef, daar buitenkant, in die wêreld. Kan julle onthou? Van julle wat hier was. Nou, ons staan in die, op die vooraand van Kersfees, nie baie lang van nou af nie, net so 'n bietjie meer as 'n dag van nou af, is het Kersfees. En traditioneel as een mens aan Kersfees dink, dan dink een mens aan vreugde, vrede en blydskap. Is dit nie so nie? Ons hoor die liedjies in die winkels, ons sing het self van die vreugde en die blydskap en die vrede wat moet kom. En toch is dit nie heeltemal so nie. Want as een mens na jouself kyk, dan sit baie van julle dalk met meer skuld, as gevolg van Kersfees, daar is nog steeds misdaad, daar is nog steeds seer en persoonlike issues in mensese lewens. Almal van, een of almal, het een of ander seer, dat ons regtig wonder of Kersfees, een vreugde fees is, en of ons dalk wonder of Jesus regtig die een is. Johannes het het gewonder, Hy stuur disciples na Jesus toe, van sy disciples, hulle vra vir hom, is jy die een? Is jy die een? En as jy jouself gaan indink in Johannes se skoene, dink 'n bietjie jouself in, hier sit hy in die tronk, met haaglike omstandighede, dit is nie lekker nie, want die tronk was nie soos ons tronke, met DSTV en kos op elke tyd in die goedie. Dit was haaglike omstandighede, dit was vuil, dit was 'n mufferige plek, dit was baie keer uit rots, het modder gemaak met daar in 'n diep gat. Die ouens het gesweet, die rotte het loop al rond, die kokkerotte is hier om jou, daar is nie 'n lig nie. En Johannes het daar geweet dat sy tyd naby is, want hy het al reeds vir Herodes tereggewys oor sy
sondes. En nou gaan hy, nou dink jouself in, ek dink nou twyfel hy, want hier sit hy in die tonk en hy sê, en skree van sy disippels na Jesus toe en vraag, is hy die een? Is hy die een wat sou kom? Die een waarvan die Bybel praat. Die een waarna ons moet verwag, is hy die een? En ek dink baie, Johannes het ook hier een verwagte gehad oor Jesus, typisch soos wat die Jode oor hom gehad het, dat hierdie koning sal kom in Israel, sal finaal verlos van hierdie juk van die Romeine en die juk van die Rodes en hierdie dinge. En ek dink baie keer, het hy al gedink, dat, jy weet, ons het nou net gesing van die leeuw van Juda, jy weet, die machtige, maar wat zijn die leeuw van Juda, want wat sien hy? Want hy het die puntje van die leeuw van Juda, van hierdie koning wat sal inkom in Jerusalem, en allemaal in gevangenis sal neem, en die gebied in oor sal neem in oorwinning, dis ons die leeuw van Juda. As jy dink aan die leeuw, dan dink jy aan die brullende, machtige dier. Maar wat sien hy? Hy sien een koning wat so slaaf na hierdie aarde toe kom. Een leeuw wat een lam omself voortdoen. Geen wonder dat hy begin het twyfel het hier. Hy sê, as hy die seun van God is, die koning van die Jode, waarom sien ons het nie? Waarom beleef ons het nie? Maar wat was Jesus' antwoord aan hom? Het jy dit graag gelees? Hy het hom geantwoord met die profesie van reg in die begin uit Jesaja uit. Gesê vir Johannes, wat sien julle? Julle sien krepeles loop. Julle sien blindes se oë oopmaak. Julle sien dat duiwels uitgedryf word. Julle sien dat mense vrygemaak word. Maar Johannes, so ja, ek is die een wat kom. Maar Johannes, ja, daar is ook twyfel. Want die ja wat Jesus gegee het, is een ja wat standvastig is, maar ook een ja wat die mens laat wonde. Want jy sien, hy het hierdie geleentheid gegee om vir Johannes te bewys, net soos wat ons vandag die geleentheid het, wat ons bewys sê, dat Jesus die koning is, en dat hy na die aarde toe gekom het, maar, Johannes, dit gaan nie net oor wetenskaplike bewyse nie, dit gaan nie net dat konkrete feite nie, maar dit gaan ook, dat hierdie jaar een geloofstap in jou hart sal wees. Wat jy sien, as geloof nie in jou hart plaasvind nie, sal hierdie bewyse vir jou niks beteken nie. En so kom ons ook, en vandag is ons as mense, het ons ook hierdie geloof, het ons ook hierdie bewyse, is Jesus die een, o ja, vir ons as gelowiges is het, want as ons kyk na die heelal, dan sien ons Jesus. As ons kyk na die kerk, dan sien ons Jesus. As ons kyk na ons eie lewens, dan sien ons Jesus. Maar, vir die ongelowige, wat nie die bewys het nie, wat so graag die wetenskaplike bewys wil hê van Jesus, is daar gate in sy geloof, wat hy verstaan nie, wat ek en jy verstaan nie. Want in ons lewens moet daar ook een definitieve ja wees, dat Jesus sy geboorte wel plaasgevind het. Maak nie saak, soos wat ek in die ander keer ook gesê het, op wat sy dag hy gekom het in geboorte nie, dat het wel plaasgevind. Maar wat wel maak, wat saak maak, is die geboorte, effect, het het een bewys in jou leven geword. Het het een realiteit in jou leven geword, want wat sê die Bybel in Hebreërs 11, hy sê, want geloof is iets wat sonder die oë gesien kan word. Daarom moet Jesus sonder die oë in ons harte gebore word, sonder dat die realiteit in die wereld vir die ongelowige kan wees. En ook in my leven. Want daar sit jy vanmorgen hierso, met omstandighede,
Vanmorgen sit jy dalk hierso met seer. Dalk sit jy vanmorgen hierso met issues in jou leven, met onbeantwoorde vrae. En vanmorgen is die bewyse daar dat Jesus wel gebore is. Maar het hy in jou hart vanmorgen dat geloofsgeboorte plaasgevind? Ja, Johannes, daar is twee definitieve ja's wat in jou leven moet plaasvind. Die ja van die bewys dat hy wel plaasvind, maar die geloof dat hy wel de koning van die konings is. Hoor julle vanmorgen wat ek vir julle sê? Wat jy sien? So makkelijk kan ons vandag mislei word. So makkelijk word die komiteeloe in vandagse lewe en hulle sê, maar is Jesus werkelijk waar? Is die uit die gemaagdheid gebore? As jy nie eens by die geloofstap kan verbykom nie, beteken Jesus, dan kom sy die wereld een nul op die konto. Daarom kan ek vanmorgen verklaar dat Jesus wel uit die gemaagd gebore is met die werking van die Heilige Gees wat gemaakt het, dat hy in vleesvorm gebore is in hierdie wereld, bietjie meer as 2000 jaar terug, op watse dag weet niemand nie, maar hy het wel gekom. Wat jy sien, hoekom is Kersfees so belangrijk? Kersfees is so belangrijk, sy geboorte is so belangrijk in jou leven. Dit is nie die ultimate nie, maar dit is so belangrijk in die erkenning en die geloof van Kersfees, want dat sal hy, as jy nie om kan erken as die gebore Jesus in die wereld nie, sal jy om nie kan erken as die een wat aan die kruis gesterf het nie. Wat jy sien, die geboorte van Jesus is die pad die voorloper na die kruis van Jesus Christus. En die bewys van Jesus Christus, hoor nou mooi, ek gaan nou baie gevaarlike ding sê. Die bewys van Jesus Christus is nie sy geboorte nie. Die bewys van God se bestaan en betrokkenheid in hierdie wêreld is nie Jesus se geboorte nie. Hoor my, ek sê is baie gevaarlik. Maar wat uitstaan en wat die Bybel vir ons wil uitlig, is dat Jesus se kruisiging die is wat hom bewys as die een wat lief het. Die kruis is die een wat bewys dat hy die God is wat vir my en vir jou gesterf het en verlos het. Maar sonder die geboorte kan die kruis gebeur in die plaas vind. En sonder die kruis kan die geboorte nie wees nie. Maar die geboorte is die begin van die grote prentjie van Jesus Christus, wat in die kruis gesterf het, sodat ek en jy vandag sy geboorte kan vier. Maar die kruisiging sal nie so groot impak in jou lewe hê as Jesus Christus in jou hart gebore is nie. So wat ek vanmôre vir jou wil los, en nie die môre voor Kersfees, ons moet nie net die voorloper soos Johannes wees, wat vir hom die pad voorberei nie, want het help nie, jy verkondig iets, wat jy nie in glo nie, want so baie mense, het in die tyd in die nieuwe eeuw ingekom, met die vraag, is Jesus werkelijk waar, die verlosser? Is Jesus werkelijk waar, die een wat uit die macht gebore is? Het hy werkelijk waar opgestaan? As jy nie kan kom by die geloof van Godse wonder nie, dan gaan jy nie kan kom by die verlossingsplan in jou hart nie. So ek wil vanmorgen hierdie ding by jou los, dat Jesus Christus opnuut 'n geloof in jou hart sal kweek, opnuut gebore sal word, sodat sy verlossingsplan vir hierdie wêreld en vir jou 'n groter realiteit en 'n dieper impak in jou lewe sal bring,
soos nog nooit van tevore nie, want in juist in hierdie eeuw waarin ons leef, is dit 'n meer realiteit, dat dit sal plaasvind, want ons het nie meer lauw Christene nodig, maar ons het Christene, kinders van God, nodig, wat aan die punt vir hom is, wat ons in Suid-Afrika ge-challenge word, oor ons geloof, waarin ons gaan glo. Want daar kom een dag, en ek profeteer het vanmorgen, dat ons nie meer ons geloof so vryheid kan dien nie. Daar kom een dag, wat mense gaan vir jou sê, jy moet een keuse maak, en die keuse wat jy gemaak, is as gevolg van of Jesus in jou hart is, en gebore is, en gesterf het vir jou, sodat jy verlos kan word. Hoor my vanmorgen, en is nie meer baie lang van vandag af nie. Ek gaan nie een datum by sit nie, want dit sal ek nie doen nie, net God weet. Maar die tekens vertel vir my, dat ons die keuse sal moet maak, en drasties sal maak, dat Kersfees werklik waar effek in ons lewens sal hê. Want een van die dag, dan gaan Kersdag weggeneem word, as 'n vakansiedag, as 'n kerkdag, want dan gaan hulle sê, maar alle gelowe moet gelyk gemaak word. Wat gaan jy kies? Dit gaan jou keuse wees. Of Jesus werkelijk wel deel van jou leven is. Kom ons buig die hoofde. Dis een van die dag Kersfees. Maar daar sit jy vanmôre hierso, as die een, wat seer het, wat probleme het, wat siekte het, maar ek wil vanmôre jou bekendstel, en aan die een wat gebore is, maar die een nog meer wat gesterf het, vir elke seer, vir elke probleem, sodat jy vanmorgen vry kan wees. En ek wil vir jou uitbring by die ware Kersfees vanmorgen. Jy sê het seer, stikkend, en hierdie een of ander ding, wil ek vanmorgen vir jou gebed doen, wil jy nie staan saam met my nie. Here, ons kom vanmorgen, ons bid vir elkeen wat staan, en wat sê, Here, Kersfees, is nog nie so deel van my lewe nie. Jesus is nog nie gebore in my hart nie, soos wat hy moet gebore wees nie. En vanmorgen wil ek daar die besluit neem, daar die standpunt inneem, dat Jesus deel sal word, sodat sy kruisiging, sy offer, realiteit in my lewe sal word. Ek wil bid vanmorgen, Here, dat u elkeen die ware betekenis van Kersfees in hulle harte sal openbaar. Jy, ek wil bid vanmorgen dat u sal werklik waar, u self sal openbaar as die Seun van God in hulle harte. En ek dank u daarvoor in Jesus naam. Amen.